Fred en Frederik Albrecht. Goeiemôre, julle is lekker om julle hier te hê van Logistics Systems Engineering. Fred, ek gaan by jou begin. Wie en wat is Logistics Systems Engineering en wat maak julle benadering anders as gewone plaaslike rakverskaffers? Dankie, Leon. Ja, ons is die wêreld se grootste rakvervaardiger en ons verteenwoordig Sub-Sahara Afrika en Suid-Afrika. So ons het so 6.500 fasiliteite in Afrika en so 8 miljoen wêreldwyd. So ons sien onsself nie bloot net as 'n rakverskaffer nie. Ons sien onsself as 'n oplossingsvennoot vir kliënte. Dis baie belangrik om dit so te sien, want as jy net 'n produk stoot, dan is jy net 'n staalvervaardiger. Ons het 'n baie groot en wye verskeidenheid dienste. So ons begin om die kliënt se dienste se benodigdhede te verstaan hoe hulle bedryf werk en wat hulle benodig het, verstaan hulle strategie en dan daarna kom ons met 'n oplossing op. Ons implementeer een van ons 40 verskillende sisteme en dan daarna doen ons alles. Ons doen die ontwerp, die ingenieurswese, die implementering, die instandhouding en dan kry die kliënt natuurlik waarde vir sy geld van die vervaardiger af. Jy noem nou ingenieurswese en al daai ingenieurswese, beplanning en sisteme wat in hierdie ingaan, in hierdie rakstelsels en outomatiese oplossings. Vertel ons 'n bietjie daarvan, Frederik. Jy is heeltemal reg. So wat ons doen, is ons gebruik die hoogste internasionale standaarde wanneer dit kom by die ontwerp, vervaardiging, installering en implementering, ag, maintenance van die mobiele rakstelsels, die rakstelsels. So soos Fred genoem het, ons gebruik die hoogste standaard, hoogste, ekskuus man. Nee. Goed, die hoogste standaard van produkte om seker te maak alle sisteme is altyd veilig, betroubaar en ons daar om jare te hou. Natuurlik. Fred, daar's baie opsies in die mark beskikbaar natuurlik. Ja, baie. Hoekom voel jy is dit belangrik om kwaliteit rakke te kry? Kwaliteit is natuurlik, almal assosieer kwaliteit met duur. Dit is glad nie waar dit gaan nie. Dit is 'n bietjie duurder, maar jy kry die gemoedsrus van 'n stelsel wat veiliger is, wat langer hou. Ek bedoel, ons kliënte kyk glad nie na 3 jaar of 5 jaar plan nie. Hulle kyk na 'n 15 en 30 jaar plan. Dis die tipe kliënt wat ons benader en mee werk. Ons werk net met groot maatskappye wat wil groei. Ons het nou een van die maatskappye wat die vanoggend op die program was, ACFR is 'n fantastiese kliënt. Ons het saam met hulle natuurlik gegroei en sulke tipe kliënte verstaan die waarde van kwaliteit. En nou kwaliteit kom nie net vandag voor nie, maar onthou, dit is 'n as jy van die ekonomiese gedeelte praat, as jy nou goedkoop koop, dis soos ons weer daai storie van goedkoop koop, maar ook die langtermyn waarde van die produk kos jou eintlik minder na die tyd. Absoluut. Frederik, ons tyd's bietjie min, maar net jy het my vinnig vertel van 'n paar groot projekte wat julle implementeer. Wat het hierdie sterk groei gedryf? Dit is hoofsaaklik ons vennote is om wie ons werk. Dit is waar ek sien waar die grootste dryf is. Ek dink die kliënte sien dat ons net 'n normale pakhuis verskaf nie, maar ons verskaf 'n slim pakhuis. En ek dink dit is waar die groei, die mense investeer vandag in 'n slim pakhuis. En dit is waar ons dit sien, ja. Absoluut. Net kortliks later, Fred, hoe verseker julle vir kliënte kliëntevertroue, goeie naverkope diens en dies meer? Wel, ons is Suid-Afrikaans en alhoewel ons die wêreld se grootste is, het ons verskriklik ongelooflike aanlyn remote diagnostics, soos jy dit so wil stel, wat 24/7 365 is. Ons het 4.500 vierkante meter se pakhuise vol voorraad. Ons maak seker die kliënte kry diens en die waarde te kry uit daai belegging uit. En ja, ons het 'n ongelooflike span, gelooflike dinamiese span wat hierdie onderhoud te dryf. En onthou, dit is nie vir vandag nie, dis vir die langtermyn. Fred Albrecht en Frederik Albrecht van Logistics Systems Engineering LSE, baie dankie dat julle vandag 'n draai kom maak het en mag julle van krag tot krag gaan met julle besigheid.